Om huis te koop deesdae is 'n groot besluit. En daarom moet mens op die regte manier begin. Baie mense begin deur op die internet te kyk na mooi huise, mooi foto's en dan wil hulle begin bel en vra rondom die spesifieke eiendom. Maar jou soeke na 'n huis begin lank voor dit. In die eerste plek dink ek moet mense 'n persoonlike audit doen of 'n gesinsaudit doen. Jouself vra, waar trek ons? In watter fase van ons lewe is ons? Is ons besig om af te tree? Is die gesin besig om uit te brei? Want die behoeftes gaan verskil. En mens kan 'n mooi huis kry, maar hy gaan aan geen van die ander behoeftes voldoen nie. So dit begin deur die vraag te vra. Wie is ons? Hoeveel is ons? In watter fase van ons lewe is ons? As dit is dat ons nog kinders op skool het, dan gaan dit 'n groot faktor wees. As dit is dat mens naby aftrede is, al is dit 10 jaar vorentoe, dan wil mens kyk na hospitale en al die ander dinge wat belangrik is vir daardie eiendom. So die soeke begin nie op Property24 nie. Dit begin deur hierdie audit te doen en 'n professionele goeie agent sal met so 'n konsultasie begin en al die regte vrae vra. Want mens wil nie behandeling voorstel voordat daar diagnose gemaak is nie. En ek dink in die eiendomsbedryf is dit dieselfde. Dat ons graag wil weet wat is mense se behoeftes, waar trek hulle in hulle lewe en dan met sekere voorstelle kom rondom eiendomme in ons areas.